Hartlike goeiemôre. Dit is Donderdagoggend, hè, is die 16 Oktober die jaar 2025. Man opgewonde. Jesus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam is Danie Gerber en vandag gaan ons weer 'n bietjie uit God se woord praat en ons gaan 'n bietjie praat oor bedekking. Nou, toe ek 'n gedeelte lees, gister het ek op iemand se foon gelees en goed en ek sien toe ek sê, "Wow, ek gaan hierdie met julle deel vandag." Miskien het julle dit ook gelees, miskien nie. En dit gaan oor lekkers, nê? Sweets. Ons almal hou van lekkertjies en sweets. Ek weet, ek is baie lief vir hierdie goed. Ek sê altyd, dis baie goed vir my dieet. So hoeveel ek van hierdie kan kry, dan is dit altyd lekker. Maar daar's 'n verskil in hierdie lekkertjies. Jy sal sien, een is nog toegedraai in 'n papiertjie en dan hierdie enetjie is oop. Hy het nie 'n papier op nie. So wat gebeur as ek hierdie sweet en hierdie lekker op 'n tafel gaan sit vir so 'n week of 2 weke, laat hulle twee net so lê? Wat gaan gebeur met hierdie? Ja, hierdie ene gaan goggos bymekaar bak, nê? Nee, hy gaan die goggos lok en veral mure. Kyk, mure hou van soetigheid. En miskien gaan hy met die hitte, gaan hy smelt of hy behang wat 'n soort lekker hy het, dan word hy kliphard en hy's verdor en hy het nie 'n smaak nie. So na 2 weke as jy hom vat, jy sit hom in jou mond, weet ek nie of hy gaan lekker wees nie. Hierdie ouetjie, as jy hom gaan oopmaak, hy gaan nog baie mooi wees. Hy gaan werk op hy dieet waarmee jy besig is. So wat ek wil sê is dat ek en jy so moet wees. Ons moet toelaat dat die Here Jesus gaan kom. Ons gaan kom bedek. Laat hy ons sal kom vorm en ons kan kom seël onder die bloed van Jesus. Dat ek en jy beskerm sal wees. Want wanneer ek en jy oop en bloot lê en ons is nie beskermd nie, dan lok ons ongewenste elemente. Ons lok dinge wat nie van God af is nie. Want goggaatjies en goed is nie lekker nie. Jy wil nie dit hê nie. As jy ding in jou mond sit en hom nie eens 'n swart bier uithaal en nee, ons wil nie daar gaan nie. So jy wil bedek wees onder die bloed van Jesus. So maak seker ek en jy is bedek. Moenie te haastig wees om uit jou papiertjie uit te kom nie. Moenie te haastig wees om onder daai dekking van die Here uit te kom nie. Hoor wat sê Psalm 91. Hy sê, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. En ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. So vertrou God. Laat die Here jou toehou. Moenie te haastig wees dat jy moet oopkom sodat mense moet sien, ooh, dis ek nie. Of, o, ek is so goed en dit. Nee, moenie te haastig wees nie. Bly gefokus op God. Bly gehoorsaam in God en hy sal kom op die regte tyd. Op die regte tyd, dan sal die Here kom. Hy sal jou oopmaak en hy sal jou blootstel aan dit wat jy moet sien en dit wat jy moet wees, sodat jy geur verander sal wees, jy 'n smaak verander sal wees en nie 'n gaga ene wat toegepak is met wurms of goggas en mure en jy's hard en sleg nie, maar jy gaan vars en smaakvol wees. Maar jy moet toelaat om in die beskerming van die Allerhoogste te bly. Amen. So kom ons vra die Here sodat hy ons so sal beskerm soos wat hierdie manne wat hierdie lekkers gemaak het, hulle toedraai sodat hulle vars kan bly. Laat die Here ons so sal hou. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie baie dankie vir u woord. Here, dankie dat ons vandag soos 'n lekker kan wees. 'n Toegedraaide lekker, sodat u sal kom op die regte tyd en u sal ons oopmaak en u sal ons op 'n tafel sit wat vir mense aanneemlik sal wees, want die lig van God sal deur elkeen van ons skyn. Here, help ons en lei ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, maak 'n keuse. Wil jy so wees of wil jy so wees? Julle moet 'n geseënde Donderdag hê. God bless.